So ek het aangepak die groot skoonmaak van die patio wat die karre veronderstel is om op te staan. Maar die patio van my het gelyk asof dit 'n Persiese mat is met al die vreemde plante wat daar voorgekom het. En omdat hulle dit bly afsny, het hierdie wortels van die vreemde plante, ons praat maar van 'n bossie, maar eintlik is dit maar alles net medisyne en dis plant. So kyk hoe hierdie wortels al van die kleine plant onder die stene gegroei. En dit laat my net dink aan ons lewens. Ons word so afgekap. Daar's soveel goed wat gebeur. Daar's soveel goed wat seermaak. Daar's soos wat ons sê dat die Vader is net besig om ons te snoei. Maar kyk net wat gebeur wanneer ons gesnoei word, afgesny word. Ons wortels raak net al hoe sterker. En toe besef ek net, weet, laat my wortels maar net ingegraft wees op Jesus, nê? Nee, hy sê mos hy is die wingerdstok, ons is die lote, en dat ons ook op sy rots sal net vasklou, want dan gaan geen storm jou omkry nie. So wanneer jy gekap word en wanneer jy gesny word, wees bly. Paulus sê wees bly. So laat ons maar net bly wees en begin count it all joy.